'N Ou karretjie wat by die see uitgespoel het. Ek weet nie waar van watter plek af dit spoel nie. Moontlik in 'n ander wêreld, ander land, heel ander plek waar hierdie ou karretjie uitgespoel het. Nog al sy wielietjies in. Kyk daar. Al die wielietjies in. As hierdie karretjie nou 'n nommerplaat opgehad het, dan het ons nou presies geweet van watter plek af hierdie karretjie uitgespoel het. Maar nou ja, dis fantasties hier by die see. Ons loop en ontdek en verkyk en geniet. Skape in verskillende vorms. Kyk daar, verskillende skulpe. Pragtig. Verskillende klippe. Grote vorms. Ja, dit is wat die see uitspoel. Dit is wat die sterk water uitspoel en dit eindig waar die seelyn, die waterlyn ophou. Daar eindig dit. En die ironie van die gly ek op losklippe, versigtig wees. Die ironie van die saak is alles wat hy uitspoel. As dit hoogwater raak en hy spoel tot hier buite by hierdie lyn, dan trek hy dit weer alles terug. Kyk daar, so is die cover van 'n foon. Dis 'n foon wat uitgespoel het. Mense, hierdie persoon het natuurlik sy foon in die water laat verloor. En watter jare en wanneer ook al, het hierdie foon hier uitgespoel. Natuurlik van geen nut vir niemand nie. Maar wat jy in die water verloor, of as die water van jou, van die droë sand af intrek, see toe, moet jy maar weet, jy sal dit nie weer terugkry nie. Nie jy nie, moontlik iemand anders in 'n werkende posisie of nie. En soos hierdie karretjie is 'n speelding vir 'n klein kind. Jammer dat iemand dit nou moet verloor, maar dit is die lewe. Morning mama, how are you? It's a beautiful day, hey? Oh, sure, we must be careful over all this stuff, eh? Yeah? But you must enjoy the rest of your day. It's lovely to be on your own. Out of your house. Out of the house. Die see na die reën in Port Elizabeth op 'n vroeë môre uitstappie.